Hallo julle, Robbie Wessels hierso. Nou ek en my vriend Arno, hy is ook my elektrische gitaarspeler, is vandag op een lekker adventure. Ons is op pad Waterval onder toe waar ons een show het vanavond, maar ons gaan eerst een beetje van een adventure doen met die Sensation Robski en kyk of daar een paar damme in die geweste is wat ons kan uitdraai. Arno, wat denk jy van die Robski? Robbie, ons moet nou raar, ons gooi ons in jou swembad, ek kan nie meer wacht nie, as moet gaan. Dit is precies wat ek ook gedink het. Soveel drome, soveel dinge, soveel ek en jy. Soveel vraag, soveel dae, somtijds hooggety. So Robbie, wat is die plan vandag? Man Arno, ek het nou maar gedink, jy weet, in die richting waar ons op pad is daar na Waterval boven of Waterval onder toe. Ek weet nie regtig wat se damme daar is nie. Ja. Maar my plan is, jy weet, ek like het om 'n ding so spontaan te doen. So ek wil gaan en dan check wat daar is, bietjie vir die mense in die community daar vra, wat is 'n nice dam waar 'n Robski lekker kan werk? Dan gaan ry ons op. Ja, kyk cool, sien uit. Wat op pas? Dankie vir die Suiderkruis. Die Bosveld vier, die Drakensberg, die oude nie. Ons het een vinnige pitstop gemaakt hier bij Alze. Een lekker breakfast op die spur, hier die kop gejaag. Nou vat ons op verder op die N4, op pad naar Waterval onder. Wat is jou drome? Wat is jou vraag? Wat wil jij heen? Nou, ons het hier gestop, al langs die N4 en ons eindig toe nou hier by Elands Vallei eind, hier by een man met die naam Ernie. Nou Ernie, sê my gou, wat is die plek se naam? Kyk, so ons baasnaam is Hillbilly Pub & Grill. Hillbilly Pub & Grill? Ja, en ons large area is Ellos Country. Ellos Country, nou, soos Ernie nou vir julle verduidelik het, hulle is hier in Elands Vallei. As jy ooit hier verby ry, op pad Nelspruit toe, waar ook al op pad heen, dan kry jy so vir jou 'n dop. Of iets hier om te eten, het lijkt naar een great plek. En thanks Ernie, het was lekker om te doen. Dankjewel. Ons het nou net hier bij jou Ernie gestopt. Hij het ons verduidelik hier na Awesome Dam, soos hy sê, hier voorbij Seppie. Ek kan nou nie die dam sy naam onthou nie, maar as ek die borgie sien, dan gaan ek julle wys. Ons hy Robbie, is ons nou bij Ngodwana Club Dam. Yes, Ngodwana. Ons hy, lijkt me ons is ready om hierdie ookie uit te toets af te doen. Hoe lijkt die dam vir jou? Arno, hy lyk vir my awesome, ek het hom nou van die pad af gesien, het lyk nou so typiese Laafveld, dis mis die Laafveld, Laafveld dam tussen die berge. Dis die laagste veld. Jy kry om die laar as hierdie nie, ek kan nie wacht onder die dag. Ons wacht het vir oom met ons live jackets bring en dan is ons in. Dan toets ons hier opski. Sikke tyd. Wat ons. Uit die hand van boer, soms verdwaal ons, waar is jy? Voel ons soms alleen. Die ochend stond goud in sy mond, jy was nergens heen. Dankie vir jou en my. Soos ons gesê het, ons gaan net ry na die Laafveld toe en kyk wat se dam ons kan kry om 'n bietjie die Robski te toets. En hier wragtig by die hek kry ons een van die manne wat in charge is eintlik hier by die Nokodwane Dam. Sy naam is Len en hy organise toe vir ons twee life jackets en hy organise toe dat ons hier inkom. Len, baie dankie daarvoor. Ek sal graag weer na die dam toe kom. Dit was fantastiek. Ons het nou wonderlike tyd op hierdie dam gehad met die Robski. En om die cherry op die koek te sit, gaan ons nou kyk hoe die bokke vir Skotland pak slaag gee. Hoe lekker kan 'n ou se dag nou wees? Ons bly in die mooiste land. Ek en jy, hand aan hand.